Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Hou die leisels van regering. Kinders, julle moet jul ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. Efesiërs hoofstuk 6 vers 1. Die wil van God is die wet van die hemel. Solank daardie wet die reël van die lewe was, was die hele gesin van God heilig en gelukkig. Maar toe die goddelike wet ongehoorsaam is, is afguns, jaloesie en twis ingebring, en 'n deel van die inwoners van die hemel het geval. Solank God se wet in ons aardse huise vereer word, sal die gesin gelukkig wees. Een van die eerste lesse wat 'n kind moet leer, is die les van gehoorsaamheid. Voordat hy oud genoeg is om te redeneer, kan hy geleer word om te gehoorsaam. Die moeder is die koningin van die huis en die kinders is haar onderdane. Sy moet haar huishouding wyslik regeer in die waardigheid van haar moederskap. Haar invloed in die huis moet van die allergrootste belang wees. Eie wil moet nooit toegelaat word om onberispe te bly nie. Die toekomstige welstand van die kind vereis vriendelike, liefdevolle, maar ferm dissipline. Dit is onmoontlik om die kwaad uit te beeld wat voortspruit uit die oorlating van 'n kind aan sy eie wil. 'n Wisselvallige regering, een keer die lyne ferm vashou en 'n ander keer toelaat wat veroordeel is, is ondergang van 'n kind. Eenvormige fermheid en ongevoelige beheer is nodig vir die dissipline van elke gesin. Sê kalm wat jy bedoel. Beweeg met oorweging en voer uit wat jy sê sonder afwyking. Die vereistes van die ouers moet altyd redelik wees. Vriendelikheid moet uitgedruk word, nie deur dwaase toegeeflikheid nie, maar deur wyse leiding. Ouers moet hul kinders aangenaam onderrig, sonder om te skel of fout te vind, en probeer om die harte van die kleintjies aan hulle te bind met sy agtige koorde van liefde. Die gekombineerde invloed van gesag en liefde sal dit moontlik maak om die leisels van gesinsregering ferm en vriendelik vas te hou. 'n Oog enkel op die eer van God en op wat ons kinders hom verskuldig is, sal ons van losbandigheid en die goedkeur van die kwaad bewaar.